Goeiemorgen, morgen, morgen, morgen. Ek hou die Here, dit gaan sommer fantasties, wonderlik en uitstekend met u. Baie, baie welkom vanmorgen. En lekker om weer saam met u op die lig te wees. Gister was so 'n bedrywige dag van vroeg af gewees en u het seker gedink dalk die wegraping plaasvind. Maar nee, nee, nee. Nog glad nie. Ek vertrou die Here vanmorgen dat jy sommer lekker vreugde en blydskap in jou siel het, en dat jy uitsien na hierdie dag wat voor jou lê, en dat ons sommer ons lewe so bietjie net oordink en deurdink, wanneer ons so recap, as ek kan sê, wat al in hierdie jaar alles gebeur het, dan kyk ons na dit en ons besef een ding, dit is net genade, niks anders nie, dis genade, dat jy en ek vanmorgen kan opstaan, is genade, dat jy en ek vandag kan sê, dit is die dag wat die Here gemaakt het, dit is net genade. Iemand stuur vir my gisteravond die boodskap, en was my net so treffend gewees, om weer te besef dat God is jou plek, God is jou rots, en hy sal sy engele aangaande jou bevel gee, om jou te waak, en stelling om jou in te neem. En ek eer die Here daarvoor vanmorgen, maar vanmorgen net so bietjie om te gaan recap, om net so bietjie te gaan oordink oor jou lewe, dan kom koning Dawid en hy skryf dit in Psalm 114, en dan herinner hy bietjie die volk aan die wonders wat God gedoen het. En kom ons kyk net so na 'n paar van hulle, wanneer hy so praat, en hy sê, onthou bietjie wat God vir jou gedoen het. Moenie vergeet, ons vergeet so makkelijk wat die Here vir ons gedoen het. Moenie vergeet wat hy gedoen het nie. En hoor daar, hy beskryf het, hy sê, daar so, hy sê, dit kom by die uittog uit Egypte uit, nie. En dan sê, die see het gesien en gevlug, met ander woorde, pad gemaak. Die Jordaan het agteruit gewyk, om sy walle oop te maak. En dan sê, die berge het rond gespring soos ramme, die heuwels soos lammers, in die blydskap oor wat God vir Israel gedoen het. Hy sê, wat is dit met jou, o see, dat jy vlug oor Jordaan, dat jy agteruit wyk? Wie kan dan staan teen die grootheid van God, wanneer God dan 'n bevel gee, en sê, dit sal so wees? Hy sê, o berge, dat jy rondspring en ramme, soos ramme, o jewels, soos lammers, beef aarde voor die aangesig van die Here, voor die aangesig van God van Jakob, wat die rots verander in 'n waterplas, die keisteen in 'n waterfontein. Waarvan praat hy? Hy praat, hy kom en hy sê, onthou bietjie wat God net die vir Egypte gedoen, vir Israel gedoen het, toe hulle uit Egypte uitgetrek het, en ek wil even vandag bietjie onthou, wat God vir jou gedoen het, hoe God vir jou deurgekom het, hoe God jou gehelp het, hoe sy genade oor jou was. Gaan sit en ding bietjie net terug, en waar jy vandag sit, dit maak nie saak wat die omstandighede is nie, die feit is, God het iewers iets vir u en vir my gedoen, mag dit so wees, dat jy in hierdie dag dit onthou en daarop sal bou, en dat jy sal onthou, dit is waarop ek fokus, want dit gee vir jou die gemoedsrus, en ek groet jy vanmorgen met vrede, shalom, vrede, laat jou vooruit gaan en allemaal bekend wees, dat jy geseën sal wees, dat het by jou sal goed gaan, met jou, met jou kinders, met jou familie, met allemaal vrede,